So sê vir my, jou tyd is dan basically R0 werd op hierdie stadium. Die pressure is on. Welkom by die brandbank. Ek ken my syfers, ek ken my besigheid. Jou brother, hoeveel geld maak jy? Moet sê, ek weet nie. Was dit 'n groot jaar van my vandag? Jou grootste volgende besluit moet wees is hoe ernstig is jy oor hierdie besigheid? Kyk, maak my miljonair. Woensdag aand om 7:30. So, vertel ons van jou besigheid. Maar schreeuw het down.